Goeienaand en welkom by die Afrikaanse nuus op SABC 2. Goeienaand, ook van my, hier is die hoofberig. Gesondheid, onderwys en skuldvermindering is van die ontvangers van die geld afkomstig van vanjaar se beter as verwagte belastinginvordering. Die minister van Finansies, Ekurhuleni-burgemeester, het in sy mediumtermyn begrotingsrede gesê die inkomstediens het 85 miljard rand meer ingevorder as verwag. Onbetroubare kragvoorsiening is egter uitgelig as 'n bedreiging vir die ekonomie. Ekurhuleni sê ook 'n hoër as verwagte staatsdiens salarisrekening bring Suid-Afrika se ekonomiese bestendigheid in gedrang. Eskom kry hulp met sy reuse skuldlas. To ensure Eskom's long-term financial viability, government will take over a significant portion of the utility's 400 billion debt. While the selection of the relevant debt instruments and the method of effecting the relief is still to be determined, the quantum is expected to be between 1/3 and 2/3 of Eskom's debt. Die minister sê salarisse vir die openbare sektor is die grootste enkele bedrag in die begroting en verteenwoordig 35% van uitgawes. Die regering sê hy het eensydig besluit om die jongste verhoging in te stel in die lig van salarisonderhandelings wat reeds 'n geruime tyd duur. Ekurhuleni sê Suid-Afrika se staatsdiens salarisrekening is veel hoër as vergelykbare lande sin en een van die hoogstes van ontluikende ekonomieë. The offer on the table is the best interest of the fiscus and public service workers. Implementing it does not undermine the collective bargaining process. Die tesourier sê die beter as verwagte belastinginvordering gaan aangewend word om bruto leenbehoeftes en fiskale risiko te verlaag en bestedingsprioriteite te dek. Gratis basiese dienslewering op plaaslike regeringsvlak sal ook ondersteun word deur die ekstra inkomste. 65% van die inkomste sal aangewend word om die land se rekeninge te laat klop. 'n Oorskot van 0,7% van die bruto binnelandse produk word volgende jaar verwag, die eerste in 15 jaar. We've been really successful on the fiscal consolidation, and we in a sense going to begin to enjoy the fruits of that from next year and beyond, where now that debt has stabilized, and yes, even when we take into account the Eskom debt, that what the ministers outlined is we can put more money into infrastructure, into social services, and your infrastructure is growth enhancing. So you've got a very positive outcome. It lays the basis, I think, to deal with some of the problems. Die internasionale monetaire fonds voorspel 'n gemiddelde globale ekonomiese groeikoers van 3,2% vir jaar. Suid-Afrika verwag egter slegs 1,9% vanjaar, 1,4% volgende jaar en 1,7% in 2024. Oor die mediumtermyn sal inkomste na verwagting styg tot 1,6 biljoen rand, oftewel 1,6 miljoen rand. Uitgawes oor dieselfde tyd sal na verwagting styg tot 2,21 biljoen rand. Die begrotingstekort is tans 4,9%, maar sal volgens voorspellings afneem tot 3,3% teen 2025-26. Openbare skuld wat 7voudig toegeneem het in die afgelope 15 jaar, is 'n kopseer. Dienskoste op openbare skuld sal vanjaar 5,9 miljard rand bereik, meer as die besteding op noodsaaklike dienste. It is for this reason that the medium-term strategy needs to maintain a prudent approach to fiscal policy. We need to decrease our debt burden and debt service costs by reducing our annual deficit. This will stabilize public finances and reduce the fiscal risk. Die tesourier het 'n voorstel gemaak om Gauteng se omstrede e-tolprobleem af te handel. 23,7 miljard rand word toegeken om die padagentskap SANRAL se skuld te delg. Die bedrag verteenwoordig 70% van die agentskap se skuld en die Gautengse regering sal die ander 30% betaal. Hoewel opposisiepartye die verlenging van die COVID-19 maatskaplike toelaag verwelkom het, is hulle nie tevrede met die regering se voortsleepende reddingsboeie aan staatsbeheerde instellings nie. On growth, we were expecting at least some indication of how we would grow the economy. Instead, he confirmed what we already know, is that government wants to place itself at the centre of our economy,
Also, the bailouts to the state-owned enterprises basically confirms that the idea is we'll keep on trying this developmental state with a dysfunctional government at the centre of it. So nothing in terms of how to grow business, especially small and medium and micro enterprises, and nothing about entrepreneurship. On debt, we were expecting at least some positive signs. Government has been saying that it was going to reduce debt over the next 2 years, but with a massive increase now on taking over Eskom's debt, possibly between 126 billion and 260 billion, that's going to push the debt up. We need to resolve the energy crisis, the electricity crisis in South Africa. And we must not mislead ourselves that we can solve the electricity crisis without relying and depending on coal as our base load, because there is no renewable energy sources that are going to electrify the entirety of South Africa. We have to come out clear that our base load currently is coal. We are still even constructing Medupi and Kusile to add into the national grid. Government debt is out of control. We're talking about 4.75 trillion rand in government debt. The debt service cost is out of control, and the fiscus can't afford it. And now a lot of the debt of these failed state-owned entities, such as Denel, is being absorbed by the state, and that is an unsustainable fiscal position that we are now in. The 83 billion rand tax windfall must be used for fiscal consolidation. That is to reduce our debt and, of course, to improve the social network. And so that we do see is going to happen. We see that some of the debt will be reduced with that tax windfall, and we see 350 rand a month. The social relief grant will be extended. Our concerns are obviously the bailouts and, of course, the public sector wage bill, which has been penciled in at 3%. Yeah, we do welcome the extension of the social relief of distress grant. I mean, it's again an announcement of a temporary extension of a year, but I think realistically government has to accept that that grant cannot be withdrawn. There's no way that you can remove from almost 9 million families or individuals the small relief that they're getting from their poverty. We are very disappointed because even those calls that they will put, they won't be flowed through. We have heard similar of this. As the IFP on record saying that these state-owned entities must be open for privatization. So there is nothing that is ever going to change their cause. There is nothing that one can do because the problems of all the SOEs has nothing to do with finance, but everything to do with the leadership. Of the 570 billion rands that we have doled out in guarantees, government guarantees to entities, Eskom accounts for 70% of it, more than 70% of that. And that tells you that we keep bailing out Eskom without addressing the underlying root causes of the problem and governance challenges. The other issue here is that there seems to be no accountability all the time. What we do, we promise, the government promises that people are going to be prosecuted, people are going to be held to account for their actions, but we don't see any politicians being arrested. But what is happening is that we continue to bail out entities. Politieke partye is ook bekommerd oor volgehoue reddingsboeie aan staatsbeheerde instellings. Vakbonde is ongelukkig oor die 3% salarisaanbod aan staatsdienswerkers. Maar daar is goeie nuus oor belastinginvordering. En ons gesels nou met die ekonoom Dr. Christie Viljoen van P.W.C. Goeienaand Dr. Viljoen, wat is jou indrukke van die verklaring en veral dan van die feit dat die regering 'n deel van Eskom se skuldlas wil oorneem? Die begroting, of dit nou in Oktober of in Februarie is, het altyd goeie nuus, as altyd slegte nuus. En dit hang af van watter hoekie daarna kyk. Ons kan altyd iets kry om oor bly te wees en iets kwaad te wees. Die kleiner begrotingstekort, dis goeie nuus. Die piek wat ons bereik in staatsskuld as persentasie van BBP, dis ook goeie nuus. So daai hooflynsyfer dink ek is goed, ons voel positief daaroor. Maar dan begin ons kyk na die detail. En een van dit is, soos jy noem, die kwessie oor Eskom se skuld. En die tesourie werk nou al 'n hele tydjie lank daaraan om 'n manier te vind om van daai Eskom skuld na die staat oor te dra. Dit is 'n manier om vir Eskom meer finansiëel volhoubaar te maak, maar dit sit natuurlik druk op die fiskale situasie. Op die einde van die dag gaan ons as Suid-Afrikaners betaal vir die Eskom koste, of die skuld nou by hulle is of by die staat. Ons gaan op die einde moet betaal vir die situasie wat daar aan die gang is. Om te betaal, dit bring my by my volgende vraag. Die regering beplan om die R350 staatstoelaag tot Maart 2024 te verleng. Hoe gaan dit gefinansier word?
Kyk, dit kom maar basies uit die breër finansiële pool. As ons kyk na die vooruitskattings wat hulle vir ons gee, die verwagting is dat volgende jaar, wanneer hierdie toelaag aangepas word of verleng word, die verwagting is dat ons meer geld gaan maak, die regering meer geld gaan inkry as wat hulle voorheen gedink het. So dit is hoe hulle daai spasie gevind het. Die finansiesminister het duidelik gemaak, dis weer eens dis tydelik. Dis 'n tydelike verlenging totdat daar 'n plan gemaak word oor hoe so iets oor die langtermyn moet lyk en hoe dit befonds gaan word. So ek dink die regering voel dat daar gaan genoeg geld wees om aan te hou daarmee in die komende jaar. My bekommernis is die langtermyn. Hoe gaan ons oor die langtermyn dit kan befonds, want ons het dalk die risiko dat ons geld gaan moet wegvat by spandering op onderwys of gesondheid of so, om hierdie toelaat te finansier. So, op die oomblik dink ek is daar genoeg geld, maar oor 2, 3, 4, 5 jaar, daai termyn, daar moet ons eintlik begin antwoorde kry, hoe ons geld gaan hê vir dit. Dr. Viljoen, ons het 20 sekondes oor. Wat is jou siening oor die uitsprake oor die etelskuld? Dit is ook baie soortgelyk in die Eskom situasie. Die verantwoordelikheid word bietjie rondgeskuif, geld word gebruik om skuld te delg en op 'n ander plek aan te neem, en ons weet nog nie wat die amptelike besluit is van Gauteng af oor hoe dit geïmplementeer word nie. So daar is vir die gewone persoon eintlik nog nie duidelikheid oor hoe dit vorentoe gaan werk nie. Baie dankie Dr. Christie Viljoen, ekonoom van PricewaterhouseCoopers. Bly gerus ingeskakel, ons het nog meer nuus van die dag net hierna. Nog 'n Gautengse burgemeester is verwyder deur middel van 'n mosie van wantroue. Die DA-burgemeester in Ekurhuleni, Campbell, is uit na 'n ANC wantroue mosie wat gebrekkige dienslewering en veral swart woonbuurte soos Tembisa aangevoer het. Verlede maand is die DA-burgemeester Dr. P.W.C met 'n oorweldigende 139 stemme in 'n soortgelyke mosie verwyder. Die politieke ontleder, professor Stephen Friedman, sê die probleem lê by die gebrek aan keuses vir kiesers. Our problem in this country at the moment, which is nobody's fault, it's just a reality, is that the governing party is declining, but the electorate are not particularly enthusiastic about the alternatives. So that if you look back at the November last year local election results, you see that the ANC got its worst result ever, below 50%. And yet, even with this worst result, it had double the voter support of the DA and 4 times the voter support of the EFF. And that means that the ANC, that the opposition parties at the national level find it very difficult to put together any sort of stable coalition, because they have to put it together among a whole slew of parties. And that means that it comes apart when quite small parties change their mind. Die ma van die 8-jarige Tamelyn van Wyk van Elsiersrivier in Kaapstad sê die skuldigbevinding van haar kind se moordenaar is 'n stap nader daaraan om geregtigheid te laat geskied. Carmen van Wyk het die uitspraak gemaak kort nadat Pangkaeker skuldig bevind is aan meer as 20 aanklagte wat ontvoering, verkrachting en moord insluit. Tamelyn se onbinde liggaam is in 'n stormwaterpyp langs die N1 naby Woester gevind, meer as 'n week nadat sy verdwyn het. Pangkaeker het kort na sy inhegtenisneming die plek uitgewys. Regter Ellen Maar sê Pangkaeker kon slegs een rede gehad het om haar te ontvoer. The systemic sexual exploitation of women and children depends on secrecy, fear and shame. Too often, survivors are stifled by fear of their abusers and the possible responses from their communities if they disclose that they had been sexually assaulted. This is exacerbated by the fact that the sexual perpetrator, as the applicants allege Mr. Frankel to have been, is in a position of authority and power over them. They are threatened and shamed into silence. Pangkaeker is skuldig bevind op 21 van die 27 aanklagte teen hom. Die hof het hom as 'n seksuele roofdier beskryf. Pangkaeker, wat die verdediging sy enigste getuie was, sy weergawe is as 'n fantasie beskryf en ongeloofwaardig. Pangkaeker bly in aanhouding totdat hy volgende jaar gevonnis word. En ons kyk nou na die markaanwysers.
Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit na die mediumtermyn begrotingsbeleidsverklaring waarin 'n verbeterde fiskale en skuldvooruitsig aangekondig is. Die prys van goud en platinum was teen die sluiting van die JSE hoër. Brent-olie het met 0,3% gestyg. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gewissel. Witmielies kos R5.375 per ton, R12 meer. Koring kos R7.354, R25 minder. Die prys van sonneblom is R11.416, R112 minder. En soja kos R10.610 per ton, R85 meer. Mevrou Rolstoel Suid-Afrika, Tamelyn gaan volgende week die land by die Mevrou Rolstoel Wêreldgeleentheid in Mexiko verteenwoordig. Die 26-jarige Noord-Kaapenaar is in Desember verlede jaar as die eerste Mevrou Rolstoel Suid-Afrika gekroon. Tamelyn woon in die klein dorpie Oktober naby Springbok in Namakwaland. Nie in haar wildste drome het sy gedink sy sou as die eerste Mevrou Rolstoel Suid-Afrika gekies word nie. Baie interessant en natuurlik het ek geskiedenis gemaak, so stereotypering te breek, die negatiewe persepsies wat daar buite is, dat vroue in rolstoele kan nie, om dit te breek en te sê, ons het baie abilities. Hoewel sy baie uitdagings gehad het, het sy volhard. Sy het gesukkel om finansiële bystand te kry om aan die Mevrou Rolstoel Wêreldgeleentheid deel te neem, waar sy teen 23 ander te staan kom. Ek het uitgereik na baie regeringsdepartemente en ek is in 'n lyntjie gehou, soos ons sal sê. Vandag stap die persone verby my sonder om iets te sê. So, finansiering is nie waar dit moet wees nie, maar ek is hoopvol. Tamelyn het die naweek in Mexiko aangekom na skenkings van goeie Samaritane. Sy sê hoewel alles nie net rooskleurig is nie, hoop sy om die kroon huis toe te bring. Ek dink definitief ek kan dit terug Suid-Afrika toe bring. Ek dink ek het die ingesteldheid om die kroon huis toe te bring. Soos ek sê, ek het klaar geskiedenis gemaak, en soos ek sê, 'n groot gedeelte van die projek gaan nie oor my nie, maar dit gaan oor die passie wat in my hart is om verandering te bring. En ek is die baanbreker, ek is nou die stem vir ander wat nie 'n stem het nie. Suid-Afrikaners kan vir Tamelyn stem op die Mevrou Rolstoel Wêreld se sosiale media platforms deur die knoppie langs Tamelyn se foto te druk of kommentaar te lewer. Reginald Witboy, SABC nuus, Oktober, Noord-Kaap. En ons groet. Tot môre aand, weer om 7:30 totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons reën in die noordelike en oostelike helfte van Suid-Afrika. Dit sal mooi weer wees oor die grootste gedeelte van die Wes-Kaap en in die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap sal dit bewolk wees. Môre steeds reën, veral in die oostelike helfte van die land en dan ligte reën allangs die kuslyn van die Oos-Kaap en ook die Wes-Kaap. Dit sal bewolk wees oor 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap en oggendmiskolle langs die kuslyn van die Weskus, sowel as die Ooskus van Suid-Afrika. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderstorms wat in die noorde van die land vanaand kan voorkom en dit is oor Limpopo en 'n gedeelte van Mpumalanga. Môre ook waarskuwings vir stormsterk reën wat kan neerstroom en dit is in Noordwes, 'n gedeelte van die Vrystaat langs die Ooskus en dan 'n gedeelte in die noordelike gedeeltes van Limpopo en brandgevaar oor 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap. En nou kyk ons na die temperature in Gauteng. Dit sal reënerig wees. Pretoria se maksimum is 26, Carletonville ook 26 en dan gedeeltelik bewolk in Springs waar die maksimum 24 is. En nou kyk ons na die noorde van die land, Limpopo, Musina 27, het sal nat wees in Lephalale 24 en Phalaborwa se maksimum is 26 waar dit mooi weer gaan wees. Nou in Mpumalanga en daar kyk
kyk ons na 'n nat provinsie, veral in die noorde van hierdie provinsie. Mooi weer in Standerton, 11, later 24 en dis die maksimum vir môremiddag. Nou in KwaZulu-Natal, baie nat in hierdie geweste en dit is in Pietermaritzburg 30 grade Celsius, Kokstad oornag 9 en later 28 is die maksimum daar. En nou vervolgens in die Oos-Kaap, Mabega 26, reënerig ook daar en dan veral hier in die oostelike gedeelte sal dit gedeeltelik bewolk wees, maar bewolk in Willowmore 12 oornag daar en 29 is die maksimum môremiddag. Nou kyk ons na die Wes-Kaap, dit sal 23 wees as die maksimum in Kaapstad en ligte reën allangs die kuslyn van die Wes-Kaap. Nou in die Noord-Kaap en daar kan ook 'n brandgevaar wees, Appington 35, Springbok 27 waar dit sonnig sal wees en in die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika en die Vrystaat baie nat in Welkom 31, Bloemfontein 30 en laastens in Noordwes waar stormsterk reën ook moontlik kan wees, Ottosdal 30 grade Celsius, Tosca 15 oornag 29 en is al van die weersentrum. Goeienag.